Hierdie vierlinge is gebore, een van hulle op die 14e van Januarie. En dit was in die laatmiddag gewees, bykans hier by 6, 7 uur se kant. Het ons uitgegaan en gevind dat die kalf al reeds gebore was. En ons het dit daar gelaat en gaan slaap, en die volgende oggend in die orde van 8 uur se kant het die werker vir ons kom roep en gesê hier's fout met die koei, dit lyk of sy nog wil kalf. Waarna ons gaan ondersoek instel het en gevind het hier is 'n klomp bene aan die binnekant. En waarna my seun toe 2 van die kalvers gehelp geboorte skenk het. En weer dit daar gelaat, en 'n uur later het die werker weer kom roep en gevind dat daar nog 'n kalf is. En die het heeltemal normaal gekalf, die koei normaal gekalf. En ons het toe ondersoek bietjie ingestel. 'n Suster van my vrou het jare terug by Onderste Poort gewerk, waarna sy nog 'n dokter geken het daarso, en hom geskakel en bietjie meer uitgevind rondom 'n vierling. En hy het toe vir haar meegedeel dat so iets baie bijzonders is, dat dit 1 uit 'n miljoen is wat jy so 'n geboorte van 'n vierling kry.